Ek is Theuns Dreyer en ek is besturende direkteur van Senter 360 en opgewonde oor die besigheid. Ons is 'n privaat maatskappy wat 'n unieke nismark in die bedryf het. Ons probeer ons nis regtig uitbrei in terme van baie hoë kwaliteit teen 'n baie baie bekostigbare prys en dan produkspesialiteit. Als wat ons doen, van die wiele na die bande, na die sprinkelpakkette, na klein detail wat ons na kyk. Ons luister graag na kliënte, ons hou van die interaksie, ons hou van die koppeling en dis die goed wat 'n verskil maak in ons besigheid en ons agterkom ook daai groei stimulasie die hele tyd op ons besigheid het. Ons het 'n doelgemaakte band met die hulp van die bandouens vervaardig wat letterlik 2/3 minder wielspore loop as 'n standaard trekkerband. Hy lyk baie op die oog af so, baie in die konstruksie en die wande verskil, so dis die een klein ding. Die struktuur van die spulpunt wat van pyp gemaak is in plaas van hoekeyster, gee vir ons 'n gewigsvoordeel, so ek het 'n ligter span, maar baie meer stutte op die lengte van die span. So die meer stutte gee die sterkte, die minder gewig dra by tot 'n sterker struktuur. En dit bring ons waar die norm op die hoekeystermasjiene internasionaal 1,5 keer hulle eie gewig met water gevul is. Voor hy grond toe gaan as jy hom begin belas, staan ons op 2,5 maal sy eie gewig met water as jy begin belas. So, en die voordeel wat ons by dit gekry het, op 'n hoekeysterstruktuur kry jy dat as hy wind begin kry, dan begin hy wieg, die wind vang hom in die pakkie, terwyl by ons masjien met die pypstruktuur kry jy glad nie daai tendens nie. Hy druk die masjien bietjie skuins en so staan hy. Dan gaan ons na sprinkelpakkette toe. Ons sit glad nie enige intreevlak sprinkeldaars op die masjien nie. Ons gaan absoluut na die beste wat geld kan koop, wat ons geëvalueer het oor tyd, hoofsaaklik van twee maatskappye, maar dit gaan oor die breë bandwydte, druppelopbreek in konstante groottes wat vir jou beter infiltrasie in die grond gee, minder afloop gee, minder water in die wielspoor gee. So ons spreek hom aan op die bandontwerp, ons spreek hom ook aan op die sprinkelpakket kwaliteit. En dan lae verdamping, maksimum water in die grond en die een groot ding wat ons ook baie trots op is, is op die automatiseringsgedeelte. Dis elektronika in die veld, maar ons het die duurder roete geloop en ons skei die elektronika sodat jou risiko's versprei is met relais binne wat nie op die borde vas is nie. Klein dingetjies, maar as die kliënt sy langtermyn risiko en loopkoste na gaan kyk, dan is sy instandhouding dramaties goedkoper as enige ander produksin. Altyd welkom is te kry, ons plaaslike nommer 018-469-1331. Internet's maklik, is maar www.senter360.co.za en dan my nommer 082-564-5955, maar die internet gaan al die inligting in elk geval gee.